Goeiemôre aan almal en ook aan al die malles. Hier volg 'n dringende waarskuwing. Het julle geweet, hier op Ellisras het elke dag, dis nou daglig, 12 ure. Maar dit is nie so in Pretoria nie. Pretoria se dag het net 5 ure. Laat ek verduidelik. Donderdag moet ek na Pretoria. Ek ry 5:20 op Ellisras. Helena word in Thabazimbi opgelaai, want toe sy hoor ek gaan Pretoria toe, toe moet sy mos saam. Julle weet mos, as sy 'n sleutel hoor, dan klim sy. Ons ry na Pretoria, heeltemal betyds. Ek het 'n afspraak vir 10:30. Maar hoe nader ons aan Pretoria kom, hoe meer besef ek ek gaan laat wees. En wragtig, ek is laat. En daar begin dit. Ons moet hier ietsie oplaai, daar ietsie aflaai en natuurlik na die materiaalwinkel toe. Daar kan sy weer nie genoeg kry nie. Sy is soos 'n kind wat 'n lucky packet gekry het. Die opgewondenheid is net te groot. En ons kom laat by die volgende afleweringspunt aan. Ek besef toe, hier in Pretoria is 'n uur nie 'n uur nie. En toe ek my oë knip, is dit donker. So sê ek vir julle, roerie waar. Vrydagoggend staan ons vroeg op en die hele sal nie raai nie. Daar gebeur dit weer. Woordswarts en dit is 3 uur die middag. Ek wou al op Ellisras gewees het. So, ek waarsku julle almal. Wees baie versigtig wanneer julle Pretoria toe gaan. En naskrif, ons was nie eens by enige kwekery of Makro of Chinese mall of koekwinkel en natuurlik nie by 'n drankwinkel nie.